'n Hartlike goeiemôre, good morning. Hallo daar, hallo daar, hallo daar. Ai, Rosie, daar. jy lyk weer vir my soos 'n blink Stefaans as het ware. Baie dankie, Pieter, baie dankie. Jy het altyd 'n lied in die hart. Ja nee, wat lyk my die Maandag het vir jou baie goed behandel. Daar was niks blou om jou Maandag gewees. Nee, en nou is ons hier om die Dinsdag mooi aan te pak. Dis hy en ons is bly jy is ook saam met ons om seker te maak dat jy hierdie Dinsdag op die regte noot aanvat en saam met ons aanpak. Daar wag 'n hele klomp lekker interessante dingetjies. So kom ons kry sommer dadelik die wiel aan die rol. Ja, op vandag se program gesels ons oor die gevare van dobbelverslawing en hoe om hulp te kry voordat dit te laat is. Ons hoor ook hoe om hierdie winter slimmer spiermassa op te bou. Toys R Us gesels oor hoe geskenke wat paas en kinders saam laat speel al hoe meer gewild raak en Jean Boucher kuier by ons om oor die vuur en vlam plaaskuier te gesels. Baie baie lekker. Luister, dit was mos nou die afgelope naweek ook in die bos en alles en ek weet baie mense het van daar af het hulle na die Kruger Wildtuin toe gegaan of is op pad daarheen. Diere. As jy nou moet dink aan die groter diere. Jy weet, ons weet van die kleiner diertjies, maar ek dink nou soos 'n kameelperd, 'n renoster, 'n olifant, 'n seekoei. Het jy 'n gunsteling? Ek sal maar sê renoster, want 'n daar's min renoster. vir hulle oor. Ja, en veral ook 'n klein ou baba renostertjie. Hulle is so cute, nee, en hulle het mos daai sweet geluid wat hulle so vir as hulle babatjies. Ek weet nie, ek kan dit nou nie namaak vanmôre nie. Maar ek wil net vir jou sê, ek het 'n baie interessante storie raak gelees. Maar ek gaan later oor daai storie met jou gesels, want ek wil net eers seker maak. Van die wildtuin is jy partykeer ook voor die televisie en kyk jy televisiereeks? Jy kyk baie reekse, want jy kom baie keer na my toe en sê, "Piet, het jy hierdie reeks Jy moet al hierdie gesien? kyk. Ek Have you is nou seen this movie?" Ja, ek is nou groot op soos crime documentaries en daai tipe goed. Maar daar is nou 'n nuwe Suid-Afrikaanse reeks wat die wêreld op hol het. Ek sweer almal kyk hierdie I ding. told you, sy gaan altyd nuus hê daaroor. Hier is ons eerste geselsie in ons oggendpraatjies vanoggend. A South African Netflix series has just had an unexpected celebrity endorsement. Well, kind of. Thanks to the internet doing what it does best, American pop star Joe Jonas has become part of the conversation around the South African Netflix series The Polygamist. This hit series is continuing to gain international attention. So the viral moment began when Jonas came across TikTok clips from the series featuring the main character, Jonasi Gomora. With Jonasi's name being repeated throughout several scenes, the similarities to Jonas caught the singer's attention. And in a TikTok video, a confused but amused Joe Jonas reacted by saying, "Netflix, I just want to talk. Hey, so what's happening?" Netflix South Africa quickly joined in on the joke, posting an edited mashup of scenes where Jonas's wives repeatedly call his name, making it sound even more like they were calling Joe Jonas. This playful exchange has given The Polygamist even more international exposure, with the viral clips introducing the South African series to audiences far beyond Mzansi. Let's take a look at this. Joe. Jonas. Joe. Jonas. Joe. Jonas. Jonas. Joe. Jonas. Gomorrah. Dit is baie oulik, maar hierdie reeks het mense aan die praat. Daar is soveel van met verskeie Netflix reekse, soms word dit in verskeie ander tale oorgeklank en so, en mense is mal oor The Polygamist. I haven't seen it yet and I probably think I am the one person on earth that hasn't seen the show. Toe maar, ek het ook nog nie daarna gekyk nie, maar met al die media hype wat ek ook die laaste week of wat gehoor het, is dit verseker op my volgende kyklys. Ja. Well done. Het jy al ooit iets gekyk na aanleiding van 'n video of mense wat op sosiale Ja, ja. media daaroor praat, soos daai tipe amper advertensie, but it's like an endorsement from like-minded people? Seker, jy weet, dan dink ek by myself, okay, ek het nou baie keer die advertensie gesien of wat hulle nou promo video skiet van jy moet hierdie reeks kyk, en nou net met hierdie wat ek sien, maak dit prikkel ou se nuuskierigheid, verseker. Dit doen, en dit is altyd nogal goed om soos 'n. recommendation te kry van iemand wat soos 'n pel is of someone in the industry or whatever. If someone says it's good, then I'm going to watch it more so than just having seen a billboard on the highway. Ek stem heel hartig saam met jou, want ek het ook al een of twee van daai gesien wat nou nie noodwendig geëndorse was deur iemand wat ek ken of so nie. Dan dink ek na die tyd, ag nee, hierdie was dalk nou weer een of ander algoritme wat daar's gekinkel, daar was 'n kinkel in die kabel. Maar Rassie, as jy vir my sê gaan kyk 'n reeks of 'n docu-series of so. Man, nog altyd was hy Dankie, op die Pieter. knoppe. Hoor jy nou, maar van die reekse en goeters, terug na my diere toe. Ek moet nogal sê ek hou van 'n kameelperd. Veral as hulle met daai mooi wimpertjies knip hulle mos en as jy nou so stop en hulle is besig om 'n blaar te vreet daar van die boom, van kyk julle hom mos so en They're so graceful hulle and is just so like pragtig, so pragtig. Maar luister gou-gou hierson. Daar het 'n nuwe studie aan die lig gekom wat beweer dat hierdie sagmoedige reuse dalk ook geheime wiskundige vaardighede het. Kenners by die Universiteit van Barcelona in Spanje het 'n wortelspeletjie vir vier kameelperde wat in 'n plaaslike dieretuin woon uitgedink. Die span het vir elke kameelperd twee geelhouers gewys wat verskillende hoeveelhede wortels binne-in gehad het. Na 'n paar sekondes in die bokse is die bokse toegemaak sodat die kameelperde nie meer die kos kon sien nie. Daarna het die wetenskaplikes vir elke kameelperd 'n groenhouer gewys wat ekstra wortels bevat het. Hulle het toe hierdie ekstra wortels by een van die toe geel bokse gevoeg. Sodra die optelsom gemaak is, kon die diere kies watter houer hulle verkies, sonder om die totale aantal wortels in elke boks te sien. Die wetenskaplikes het gevind dat die kameelperde meer dikwels die houer gekies het wat die meeste wortels bevat het. Navorsers meen dit wys dat die kameelperde die wortels in elke houer bymekaar getel het voordat hulle 'n finale keuse gemaak het. Toe die wetenskaplikes egter die eksperiment omgekeerd probeer het, het die kos uit die houers weggevat het, was dit 'n bietjie te moeilik vir die kameelperde. En Iker Lohiri, wat gehelp het om die studie te lei, het verduidelik dat aftrekking moeiliker is as optelling. Iets wat hy sê ook vir mense geld. Wetenskaplikes dink hierdie slim optelvaardighede help kameelperde dalk om in die wildernis te oorleef. Acacia bome waarvan kameelperde leef, kan ver uitmekaar versprei wees oor die Afrika savanna, so om te kan uitwerk waar hulle grootste maaltyd is, kan vir hulle baie nuttig wees. Hoe's daai? Hierdie is nou so interessant, né? Nee? Ja. Maar ek dink ek sal ook gaan waar daar meer kos is. Ek is daai persoon. As ek weet daai houertjie Is nie het vir my. meer vir my, gaan ek soontoe. Beslis. Dit is wonderlik hoe mens leer hoe slim diere eintlik is. Ons dink hulle leef maar net daar in die Afrika savanna, soos wat jy gesê het, maar hulle they're actually like intelligent beings. Tussentyd is hulle ingestel en dit wyk jou net daai natuurlike ingesteldheid en dit is so beautiful. Beautiful. Maak 'n kameelperd. Dink net hoe hulle daai sommetjies. Dink jy die oogies het vinniger geknip toe dit by aftrek kom? Jy en jou wimpers. Jou gesondheid verdien kwaliteit wat jy kan vertrou. Met Gulf Drug Company kry jy bekostigbare, noodsaaklike medisyne vir die hele gesin, van pynverligting tot vitamiene en meer. Gulf Drug Company fokus op hoë kwaliteit en internasionale standaarde sodat jy met gemoedsrus kan kies. Besoek gulfdrug.co.za om meer van De Wits te ontdek en neem beheer van jou gesondheid. Gulf Drug Company, kwaliteitsorg elke dag. Bly waar jy is, ons is nou terug. Dan het ons 'n ernstige gesprek oor dobbelverslawing. So moet dit asseblief nie misloop nie. Jy kyk Goeiemôre, Good Morning.